at fullback with Tier van Rensburg moving down on the field. Van der Sant with a famous Northern Transvaal supporter. Baie dankie Hugh. Ja, hier langs my, meneer Davie Lou, een van die groot geeste hier van Loftus Versveld. U sal altyd in die agtergrond hoor hoe moedig hy Noord-Transvaal aan, hoe slaan hy partykeer hier teen die advertentieborde uit moedeloosheid met sy span. Maar een van die groot geeste van Loftus Versveld. Ons sien die program dui hom ook aan as 'n ere seisoenkaartjie houer. Al die pad daar in die Parelgebore van waar die Noord-Transvaal ondersteuning. Toe ek agter die oorlog, toe kom ek aansluit hier na die kleerlinge toe, kleerlinge Noord-Transvaal. Die tyd toe was het een roosttrofie. So, die tyd het ek gespeel vir Perel. En vandaar die Noord-Transvaalse, die liefde vir Noord-Transvaal. Toe kom ek nou na die oorlog, toe kom ek nou na Transvaal toe om die kleerling te ondersteun. Ek sien hier in die program, jy sê een van die grootste teleurstellings in jou loopbaan as 'n toeskouer is die dag toe Noord-Transvaal daar in Durban 54-15 verloor het. Nou dink ek dat een van die hoogtepunte was seker die dag gewees hier met die Line Crane-stryd. Nee, ons haal nie wraak uit nie. En ons wil ook nie wys wat kan ons doen nie. Maar die betrou was nou net, ons is ons grond en ons kan speel as ons wil. Ek het baie betrou in ons manne as hulle net die ding wil reg doen. Wat dink jy gaan vanmiddag gebeur, veral met die nuwe voorry wat daar vir Noord-Transvaal gaan uitdra? Ek was maandag hier so bietjie, ek en my seun, Philip. Toe het ek net gekyk hoe lyk Nel, hoe lyk Kombering. En nou kom, jy moet weet, Baatman is Baatman. En Kombering, was het nog Piet Patoris. Dan sal ek nou nie so vrees gehad hê, want hy bly in een dag moet die gesels. Nou, vanoggend, nou vir even, toe sê kom Davie, ek vat jou woord. Ek het gesê, hy moet nie aan jou vat nie, want jy is jou moffie nie. Want jy gaan nou net doen wat hy doen en jy doen tot hy 48 uur om is. Daar sê baie dankie meneer Davie Lou, een van die groot Noord-Transvaalse ondersteuners. U sal hom vanmiddag ook hier langs die veld hoor hoe hy Noord-Transvaal gaan aanmoedig. 'n Baie interessante wedstryd wat voor lê. Hier is Hugh Blyden en Chick Henderson weer. Well, it's wonderful to see. Nice for David to be able to speak to somebody who really knows his rugby. And as we were saying, the Northern Transvaal, for both these sides, a vital, vital game. Interesting to see on the Currie Cup log, Chick, the fact that only Transvaal and Natal have more points for than points against. That's right. Transvaal, of course, unbeaten, and Natal there are in that position because of that tremendous win, 54-15. And there is Val Barton, the man who could make a tremendous difference today. He didn't play for Natal last time they played Northern Transvaal. And there's the Northern Transvaal chaps. Well, as Chick was saying, 62-6 it was last time, this topsy-turvy season where Natal won the first encounter in the Currie Cup. That amazing afternoon, and there is Val Bartman, who didn't play in that 62-6 loss. And of course he scored 3 tries in the first encounter in the Currie Cup down at Kings Park. Will he make the difference that Natal are looking for? And there you see behind Vickers Hutton there, Johan Nel, the big man there, Johan Vickers Hutton, just blocking him out a little bit. Johan Nel, a lot of interest in his performance. A young man, he's only 23 years old, he weighs 120 kilograms. And we were hearing earlier that he's never worked out in a gymnasium, but has put on all his beef through wood chopping. Natal playing from left to right, and it was they that kicked off as Uli Schmidt now goes on the run. Northern Transvaal starting off now, Sporter in possession. He's got Tier van Rensburg quickly through. There was F.A. Marin. Beautiful ball out to Jacques Olivier, picked up there by Gerard Kombrink. Lovely work out to Uli Schmidt, and there's a chance for Olivier. He's going to get in. What a start! "27 seconds gone in the game, and would you believe it, Northern Transvaal are 4 points up." Well, that was real opportunist stuff, and once again, watch the ebullient Uli Schmidt. There he is, getting out to Nasport, and Nasport putting on pace, and a very well-timed pass. Now, this long one to Jacques Olivier, he couldn't quite take it, but he cleverly kept the ball in play. And Kombrink, who's come into the side now, and good possession again for Northern Transvaal. Uli Schmidt in it again, and there's Jacques Olivier, and 4 points. And of course it's going to be Nasport with the conversion. Just a little bit of breathing from that run that he had.
And he struck the conversion. Magnificent. Well, that's the sort of psychological lead that Northern Transvaal got last time. Remember, it was a mistake by Natal that cost Natal 6 points, and that was after 2 minutes. And as if to eclipse that, there they are. That's the score, and that try came after Sjoebladen said 27 seconds. And here it is out again to Jacques Olivier, and he just sees the line, and he makes it well. Well, back with reality, and Mr. Friedberger going for the penalty to Natal. Holes. Anywhere in line. So it's going to be Joel Stransky. Familiar position of place kicker for Natal. Of course, they do have Hugh Rees-Edwards, who has taken many place kicks for Natal, but Joel Stransky, who's scored 73 points this season in the Currie Cup. A try, only one solitary try, 9 conversions, 16 penalties, and 1 drop goal. Back in his more favoured position of fly half. And this is an important kick to try and get Natal back into the game after being rocked back on their heels by that incredible start. Just looking to open it up, Gerbrand Grobler. And Grobler's kicked a lovely torpedo. It's quite interesting to watch Naasboete and Gerbrand Grobler. They enjoy playing together and like to work the ball around in their own defensive situations. That kick of Stransky slightly against what wind there is, but it's not a great wind to affect kicks. Rudy Visagie it was who got highest, but Gerard Combren coming away with it for Northerns. A man who came on as a replacement against Free State when Johan Pretorius was very unfortunately injured. Took an awful crack against Peter Muller's leg, and we're happy to hear that Johan Pretorius is well again, but of course can't play after suffering such bad concussion. And it was Gerard Combren who came on as a replacement and performed outstandingly, and amongst other things scoring a try. So Guy Kebbel. I've got to scrum down. Guy Kebbel playing in his 34th game for Natal today, and of course one remembers he has represented Western Province before in the Currie Cup final here at this very same ground when he was against Jan Locke. And there's the new look Northern Transvaal front row, except of course for Uli Schmidt, who's playing in his 118th game today, which is a record, all-time record for any hooker in South African rugby. Duprier. Jamison always likes to harry him early on in the game, but Duprier giving Naasboete a lot of time. Stransky's fallen back, nice positional play. Just a little dummy to Hugh Rees-Edwards, but then putting it down the field. Now can Naasboete return it with interest? He'll take a little bit more time about this one. He was on the run, but he hasn't found touch. Blakeway, good catch by him. Puerto Ferry is there, but offside. Penalty on scrum. Scrum down there. Well, I think that's the right decision to take the scrum, and Natal want the psychological advantage of getting into their opponent's 22-metre area, and of course it is their ball, so certainly far better to take that scrum than have the penalty back where the offence occurred. I think you must rather. Well, if you switched onto your television set 30 seconds late, you missed Northern Transvaal's first try. Come closer. After 27 seconds, Jacques Olivier got in the left-hand corner. Naasboete kicking a magnificent conversion. See Northern Transvaal's front row working well. Nice play by Stransky as he flips it to Muir. Val Bartman in possession. He's dragged down by Puerto Ferry. Good work by Atherton. John, hier sien ons weer dat Vleis Visagie na nommer 7 toe in die lys staan gegaan het. Adolf Malang is daar saam met hom daar. En 3-1 het Noord-Transvaal afgeneem op die ingooi van Natal. Noord-Transvaal het verhoed aan die manne van Natal deurbars, maar Val Bartman wat daar uit tol. Reuse wedstryd vir die Pisangboere. Robert de Pre. Naasboete. Lang aan die oorkant, Gerbrand Grobler, dit kan moeilikheid beteken as Natal die fout kan uitbuit. Strafskop gaan toegeken word aan Noord-Transvaal. Agterlyn van Natal was omkant. Meneer Bobby Meiburg en die Noord-Transvaalse spandokter daar.
baie bekommerd. Spanning duidelik sigbaar. Ja, Dr. Louis Wessels, hy is die baie jare al die Noord-Transvaal spandokter. Hy is ook 'n man wat sy bynaam Pasta is, want hy gee so graag aan die spelers pasta. Hy het nog in die tyd gekom wat hulle gesê het, steak is die beste vir jou, steak en eiers en chips. Maar toe het hy gekom met die pasta storie en dis waar hy sy bynaam vandaan kry. Ja, Burger Noord-Transvaal sal vanmiddag hierdie pasta nodig het. Hulle is agter met 7 punte en hulle moet 2 keer punte aanteken om te wen. Gerbrand Grobler op daardie skouers rus 'n groot verantwoordelikheid. Loftus Versveld is doodstil. Oos gevestig op Gerbrand Grobler. Derde geleentheid vir Noord-Transvaal daarmee 1. Dit is Natal wat voorloop, die horlosie dui aan, daar slegs 12 minute speeltyd oor. Noord-Transvaal iewat in die slaap gevang, Dion Oosthuizen. Hou die bal binne spel. Grobler, hulle sal moet hardloop met hierdie aan Robert de Pre, sterk kerel. Het hy om te hard geskop? Nee, Stransky die eerste fout wat hy vanmiddag begaan. Binne sy kwartgebied. Ook hy is nie uit nie, Evan Mering. Een van die belovende centers in Suid-Afrika. John Gage, die man wat die verdediging doen. Noord-Transvaal wat nog steeds spook om besit van die bal. Nou Natal se spelers wat bykom. Heel bepaal wanneer die manne grond te gaan met 'n vaste skram beveel word. Natal het vorentoe beweeg. Hier in die diskant van die skram sak Trigard teen François du Plessis. Trigard in die plek van Guy Kebbel. Juris Edwards. Hierin wat nie uit is nie, Gerbrand Grobler. Miskien mag Halsig, Adrian Richter. Muir is daar met die verdediging. So ook Steve Atherton, die Natal is vinnig by. Manne gaan weer grond toe. Natal wat die voordeel van die ingooi kry. Speel sy hard uit Adrian Richter. Van jaar van die Transvaal na Noord-Transvaal verhuis. In die hoërskool Rodepoort gematrikuleer. Natal wat beïndruk met hulle skrimwerk. Stransky. Uitstekende skop, maar Gerbrand Grobler ewe netjies in posisie. Sy hoek is baie skuins. Juris Edwards. Hy het baie tyd tot sy beskikking. Wat gaan hy maak? Miskien die regte opsie. En dan moet jy hom uitskop. Gerbrand Grobler. Hy beweeg ruimte vir Noord-Transvaal. Robert de Pre naas Botha. Hy het vir Dion Oosthuizen langs hom. Naas Botha die moeilikheid. Richter weer by. Noord-Transvaal, hulle moet hierheen kry. Robert de Pre naas Botha. Kiel van Rensburg. Gerbrand Grobler. Jacques Olivier in die eerste helfte. Tye 3 gedruk met 'n drieslike kerel. Jacques Olivier. Nog steeds Jacques Olivier. Stransky goeie verdediging. Baie goeie spel daar deur Adrian Richter. Ek sien naas Botha die moeilikheid gehelp daar toe hy vasgevat is met die bal. En hier sien ons dat Jacques Olivier ook 'n baie goeie beweging het. Tony Watson het hom fyn dopgehou en tog is hy om sy man daarso. En net die kruisverdediging het hom gestop voordat hy dalk punte kon aanteken. Jacques Olivier, een van die fondse van die jaar. 'n drieglike sy stap. Ook 'n man wat uitblink op die verdediging. Ja, sy verdediging dink ek op die stadium sy sterkpunt. En hom buurman het altyd sê as jy 3 keer is net sowel jy druk 'n 3. Hier uitstekende werk voor in die lyn staan deur Steve Atherton. Taktiek van Natal baie goed. Alhoewel dit hierdie keer nie baie goed gewerk het nie. Die taktiek is om vir Juris Edwards te kry om die balle hier van binne die kwartgebied te skop. Hy kan 'n bal baie hard skop en ongelukkig vir hom het hy hierdie nie mooi bygekom nie. En dis Natal wat eintlik net so 3 meter veld gewen het. Maar die horlosie stap stadig maar seker aan. Kan Noord-Transvaal terugkom? Ja, hulle sal nou doelgerig moet speel. Hulle sal nie onnodig net met kanse vat en hardloop nie. Dan maak jy foute. So Botha Forrie. Natal wat verhoed dat hy oor die voordeellyn kom. Skeieregter wat nou voordeel toelaat van Natal. Dick Muir wat die bal so netjies opgetel het. Dick Muir is die manne moet nou ongelukkig of teleurgestel voel want hulle het 'n goeie besit daar vermors. Dick Muir is ook 'n man wat nagmerrie wedstryd laas gehad het hier teen Noord-Transvaal. Hy speel vandag baie beter. Hy's baie hy verdedig baie beter. Hy sê anders baie beter op die spel. En op die stadium lyk dit of die twee Natal centers die twee stryd wen.
Theo van Rensburg het nog nie baie kans gehad daarvoor nie. In niemandsland. Noord-Transvaal, so gaan julle nie hierdie kragmeting wen nie. Dinge wil nou net nie regloop vir Noord-Transvaal nie, miskien oorywerig F.A. Meiring. Hy is eintlik bekend as die balverspreider in die agterlyn van Noord-Transvaal. Ja, so hy en Jannie Klaasen was 'n baie goeie kombinasie geweest. En toe Jannie Klaasen seer gekry het, was dit daar 'n gevoelige slag vir Noord-Transvaal. Natal is hulle nou weer punte kry as Noord-Transvaal nie diep in die moeilikheid. Jameson, pragtig deur die gaping. Stransky. Noord-Transvaal wil hom afneem. Natal besop dat hulle nie oortree na die loskram nie. Ja, strafskop. Oor die bal geval. John, daar kom geweldig baie strafskoppe uit die losspel, uit loskrams uit. Ek weet nie wat doen die spelers verkeerd nie. Naas Botha. Theo van Rensburg. Aansluiting van die voorspelers is daar. Adolf Malan. Weer Uli Schmidt en die manne wat by is ook. François Du Plessis wat die bal wil optel. Spel wat nou iewat van insinking toon. Spel baie los. Ja, dis nou baie moeilik. Die tyd raak in. Jy weet nie wat om te doen nie. Die spelers verdedig goed. Jy maak foute. Dis 'n baie moeilike tyd. Dis nou 'n tyd om helder te dink wat hulle moet doen. Stransky wat nou net skop om veld te wen. Hierdie aan hy verkeerd beoordeel. Die man het vanmiddag vir Natal was hy goud werd geweest met sy skoppe. Skop reeds met 11 punte agter sy naam, Joe Stransky. Hy het reeds 187 punte van jaar eerste rangse rugby aangeteken. 1 McIntosh, die Natalse afrigter. Hou ook die horlosie angstig dop. Robert de Pre, naas Botha. Met een van die langes in niemandsland. Dion Oosthuizen. Dion Oosthuizen wat mooi herstel het. Juris Edwards in volle vaart. Sterk heel agter. Stel die bal beskikbaar vir Blakeway en Wal Bartman wat daar is. Verdediging van Noord-Transvaal. Rotsvas. Afskop aan Natal. En dit is 'n baie belangrike strafskop. Adrian Richter wat oor die bal gegaan het. Natal sal feitelik verseker na die paal skop. Die groot vraag is net wie is die man wat na die paal gaan skop? Joe Stransky. Ja, ek dink is meer 'n geval hierso. Ek dink weer eens is bietjie buite sy bereik, maar hulle sê met 'n strafskop gebruik jy omtrent hier kan ons sien is die bal onder beheer deur Natal en dan kom die Noord-Transvaalers boer. Lyk of pote vir hier dalk ongelukkig oorgestamp is daar. Maar soos ek gesê het, Joe Stransky moet nou paal te skop en die belangrike ding vir die paal te skop dink ek meer is dat hulle tyd mors. Hulle sê dit vat gemiddeld 2 minute van 'n skop is tot jy weer afskop, die opponente afskop en ek dink dis goeie taktiek hierdie om soveel as moontlik tyd te vat vir Natal. Suksesverhaal van 50%. Bal lyk ver in die agtergrond en baie smal gaan hy inkrul. Nee. Robert de Pre. Uli Schmidt, nee is F.A. Meiring. Dit is F.A. Meiring. Botha-Fourie. Mooi oor die voordeellyn. Adrian Richter, dit lyk baie belovend deur Transvaal. Naas Botha op volle vaart. Uli Schmidt nou by. Juan Nel. 23 jaar oud. F.A. Meiring, Gerbrand Grobler. Aan die oorkant Theo van Rensburg. Jacques Olivier wat 'n slegte bal kry, maar wat gaan Olivier van hierdie besit doen? Vasgevat. Natal is dadelik by, kry Jameson. Rustig gespook Dick Muir, Tony Watson, die held van Kings Park, gaan hy ook die held werk, word hier op Loftus Versveld, dit kan 'n strafskop wees. Gerbrand Grobler. Strafskop vir die laatvat. Dikke fout begaan deur Noord-Transvaal. Maar die mense het besluit dis verby Noord-Transvaal, hulle gaan liewer huis toe. John, ek kon nie sien wat daar gebeur het nie. Dit lyk of laatvat. Daar kom die laatvat nou, want ek het gesien dat Gerber duidelike merk gevang het daarso. Ek het nie die merk laatvat daar gesien nie. Weer eens 'n strafskop, weer eens 2 minute verby. Dit lyk of daar plus minus 3 minute oor is. Kom ons kyk van hoe dit van agter die paal gelyk. Tony Watson wat goed dink om die bal binne spel te hou en dan ongelukkig Dion Oosthuizen. Daarvoor word hy gestraf, heeltemal tereg. En word Noord-Transvaal se Curriebeeker drome vir 1991 vandag hier op Loftus Versveld beëindig. Joe Stransky, loskakel van Natal.
Sy span loop voor 19-12. Nie altyd vanmiddag suksesvol met sy skoppe nie. Belangrike een hierdie van Natal. Goeie skop daar, Joel Stransky. 'n man wat partymal te veel op sy eie doen en hoe meer jy doen, hoe meer foute kan jy maak, maar ek dink 'n man as dit Suid-Afrika eers terug is, internasionale rugby, 'n man wat nog lank vir Suid-Afrika wil speel. Ons het baie goeie loskakels hier in Suid-Afrika. Joel Stransky, Henny Leroux van die OP, Jannie de Beer en selfs Helveld Miller wat nou die dag vir die Vrystaat uitstekende spel gelewer het teen Noord-Transvaal. En dan dink ons ook aan Lance Sherrill, Martin Knudsen. Ek dink wat die loskakelposisie betref het ons nie bekommer wanneer sy die dag wanneer Naasbotha besluit om uit te tree. Noord-Transvaal niks wil nou regloop vir die ligblaues nie. Natal, hulle sal stellig probeer om die bal so ver as moontlik veld af te jaag om op binne die kwartgebied te kom van Noord-Transvaal. Presies wat Stransky doen. En hy slaag uitstekend daarmee. Joel Stransky speel vir College Rovers. Oulaas moedig hy sy manne aan, kwartlyn van Noord-Transvaal in die agtergrond. Hy speel vir dieselfde klub as wat sy kaptein Craig Jameson speel en dit help natuurlik. Dis wat ek van praat van die senters van Noord-Transvaal, wat nie so 'n goeie kombinasie is nie, maar miskien nie mekaar so goed ken op die stadion. Weer swak besit vir Noord-Transvaal. Steve Etherton. Weer die voorspelers van Natal, Trigaard. Noord-Transvaal in Trierad. Laaste oomblikke van hierdie kragmeting. Natal van hierdie wedstryd wen, so lyk dit vir ons. Noord-Transvaal wat skitterend begin het, hulle het in die eerste minuut 'n pragt 3 aangeteken. Daarna het Natal teruggeslaan. Natal se voorspelers het uitstekend in hierdie kragmeting gevaar. Generaal agterlands Joel Stransky, hulle skrimskakel en kaptein Craig Jameson, asook hulle heel agter Juries Edwards wat telkens die druk van binne sy kwartgebied te verlig. Blykeway wat hier so staan, wag vir die bal. Skram met meer as 90 grade geswaai. Scrum again. Natal wat nou vertragingstaktiek toepas om die tyd verby te kry. Natal is op die aanval. Gaan ons vir Oulaas 'n 3 sien in hierdie kragmeting. Het sy van Noord-Transvaal of van Natal? Tysman heeft steeds die bal voor sy voete. En helaas het ons in Noord-Transvaal skrim so agteruit gesien. Nog steeds Natal. Natal indrukwekkend. Miskien het hulle te lank in hierdie bal vasgehou. Noord-Transvaal, hulle kom terug. Eindvlekkie wat blaas, vreugde aan die Natal kant. Natal wat Noord-Transvaal se Curriebeeker drome hier op Loftus Versveld finaal kelder. Natal wat gewen het met 22 punte teenoor 12. 'n deel van die verslaeskare hier op Loftus Versveld. Craig Jameson baie bly, Steve Etherton. Natal wat uitstekend gevaar het, 2-3 vir Natal, 1 deur Andrew Blakeway en dan ook 'n 3 deur David Spence en Joel Stransky wat geslaag het met 4 strafskoppe en 'n doelskop. Aan die kant van Noord-Transvaal die 1-3 van Jacques Olivier en dan Naasbotha wat geslaag het met 'n doelskop en 2 strafskoppe. Dit dan die verhaal hier op Loftus Versveld. Ons is net nou terug met baie interessante onderhoude en daarmee terug na die ateljee in Johannesburg. Die wedstrijd is aangebied door Bankfin Financieringsbank, die amptelike borg van Curriebeeker Rugby. And we'll be right back at Loftus. Welkom terug hier op Loftus Versveld. Nou ja, Natal wat dan vanmiddag gewen het met 22 punte teenoor 12 en in die proses het hulle 2-3 aangeteken. Wat die balbesit betref, Natal wat beter daarin was as die span van Noord-Transvaal. Veral in die lyn staan in Natal wat die oorhand gehad het. En dan wat die skrums betref, Natal wat baie meer geleenthede gekry het as Noord-Transvaal om in te gooi. En dit dui vir ons daarop dat Noord-Transvaal baie foute begaan het. Maar kom ons kyk na die 2-3 waarvan ons gepraat het. Eerste 3 van Natal.
van agter die pale het hierdie 3 so gelyk. Errol Stewart, een van die blink senters van Natal, pragtig deur die gaping. Vind baie mooi aansluiting by hierdie vinnige linkerveld Dave Spence en Spence ken net een pad en dit is doellyn toe. Die tweede 3 van Natal, nou ja, dis miskien 'n omstrede 3 en ons sal nou vir u wys hoekom dit 'n omstrede 3 is. Ons hou net vir Joel Stransky dop. Kyk net die swakkerige verdediging hier aan die kant van Noord Transvaal. Pote vir die man wat dan die verdediging doen. Dick Muir is dadelik by en nou moet hy dophou. Andrew Blakeway wat by is om die AG te neem en ek wonder of hy nie hierdie bal verloor het. Jy kan maar self oordeel, die 3 is wel toegeken. Ja, John, ook kan nou sien hier op die ou end dat hy die 3 toegeken is en dit miskien nog nie 'n verskil gemaak het nie, want Natal het meer as 10 punte gewen, maar op daai stadium was dit 'n baie belangrike stadium en toe was die stelling nog gelykop gewees. So mens weet nooit. Ek sien net hom onder sy regte arm gehad. Nou ja, dit dan die toneel hier op die veld, maar onder by die kleedkamer staan David van der Sand gereed met 'n interessante onderhoud. Oor na jou, David. Baie dankie John. Craig Jamieson, your feelings right now? David, ecstatic. I think it was as good as winning the final. We had obviously a lot to prove after that last defeat, and this was the match that showed it. It showed what sort of a team we've got, that we can come back from such a defeat, and I'm proud of those players. Well, less than 4 weeks ago, 60-6, and today 20-12. What made the difference? David, I think both those games, everything worked for one side. Today it was an evenly matched contest, and we managed to pull it through. So I think today was a better and a truer reflection of the two sides. I think that Val Bartman and especially Andrew Blakeway played very well today. Yeah, they played superbly, but teams only as good as their weak link, and I think everyone put their pound in and came through superbly today. Well, Natal are virtually out of the Currie Cup run now. What is your plan for the rest of the season? Obviously, there's still an outside chance. We must just make sure that we win our games, the ones that are remaining, and play rugby and play good rugby, and that's what we're after. Well, another question that I'd like to ask you is that penalty, I think it was early in the second half, where Mr. Berger spoke to you. What happened there? Basically, it was a penalty that was awarded, and I queried it, which I'm entitled to do as captain, and once the kick